Welkom by nog 'n episode van Deur my Lens. En ek wil vandag met julle gesels oor hierdie Batman kombers van Klein Thomas. Nou hierdie kombers gaan oral saam. Maak nie saak waar ons is nie, hierdie kombers word in die kar ingelaai. Die naweek was ons op 'n troue gewees in Frankfurt en die kombers moes in. Thomas slaap eintlik omtrent elke liewe aand saam in die kombers. Maak nie saak en wat 'n gastehuis ons is, watse 800 thread Egyptian cotton beddegoed daar is nie. Hy slaap met hierdie kombers. Want hierdie kombers bied aan hom veiligheid. Dit laat hom rustig voel, gee aan hom geborgenheid. Nou, baie mense het nog sulke artikels wat hulle veilig bær in 'n kas. 'n Doek toe 'n baba was of 'n kombers soos klein Thomas of 'n teddybeer, iets wat aan jou geborgenheid bied. Vandag is presies 'n jaar terug wat my pa oorlede is. En in sulke tye voel 'n mens baie keer soos klein Thomas. Jy wil 'n kombers hê wat jou veilig laat voel, rustig laat voel en net 'n bietjie vrede bring of kalmte bring in jou lewe. Of 'n kombers waarna 'n mens net kan huil. Het ons nog so 'n kombers. Die Engels het 'n mooi woord vir so veiligheidskombersie. Hulle praat van 'n comforter. 'n Comforter in Engels is eintlik 'n gewone doeweima of 'n iets wat jy oor 'n bed gooi, maar 'n ander betekenis van comforter is daai veiligheidskombers. En dis presies wat hierdie kombers vir Thomas is, 'n comforter. Die Engelse Bybel gebruik partykeer die woord comforter om die Heilige Gees te beskryf. En ek dink nie ons het regte gewoorde in Afrikaans wat dit saamvat nie. Ons vertaal dit baie keer met bemoediger of trooster of advokaat. Maar as jy gaan kyk na die Engelse Bybel op party plekke, ons praat ek praat nou sommer van Johannes 14, word daar die woord comforter gebruik. En dis wat die Heilige Gees is. Wat is dit anders as 'n gamverder iemand wat ons bemoedig iemand wat ons troos iemand wat ons bystaan iemand wat ons geborge laat voel en hoeveel te meer is dit nie as 'n kombers 'n dooie artikel nie die heilige gees is lewend dis energie dis die drie enige god wat in my en in jou lewe Ek dink ons het net vergeet van die Heilige Gees. Wat 'n komforter is. 'n God wat bemoedig, vertroos, onderskraag en sommer net teenwoordig is. Mag jy wanneer die dalk weer in jou lewe iets soos 'n komforter nodig het, 'n kombers, 'n veiligheidskombers soos klein Thomas. Mag jy dan onthou deur die Heilige Gees en jou woon en dat hy die bemoediger is, die trooster is wat ons eintlik omvou met sy teenwoordigheid. Kom ons bids dan. Ewige genadige God, hier dankie dat ons mag weet dat U ons omvou met U teenwoordigheid. Dat U in ons woon deur U Gees en dat U Gees ons bemoedig, ons vertroos en daar waar dit swaar gaan. Ons lei en ons ook help om keuses te kan maak. Ons gebed is Vader, wil U gee dat wanneer ons twyfel, wanneer ons hart seer is, wanneer ons baie keer net geborgenheid soek, ons weer die Geese teenwoordigheid sal opsoek, rustig sal word en iets kan ervaar van U teenwoordigheid in ons lewens. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. As dit vir jou moontlik is, deel hierdie evangelie, druk daai like-button, dalk veral met mense wat amper iets soos 'n veiligheidskombers nodig het in hulle lewens om hulle te ontvou. Mag die Heilige Gees vandag vir jou 'n komforter wees. Tot 'n volgende keer.